24 Oktober. Seëninge beloof aan diegene wat in Christus bly. Die wat honger en dors sal versadig word. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Matteus 5 vers 6. Geregtigheid is heiligheid, 'n beeldenis van God. En God is liefde. Dit is gelykvormigheid aan die wet van God, want al u gebooie is geregtigheid, en die liefde is die vervulling van die wet. Geregtigheid is liefde, en liefde is die lig en lewe van God. Die geregtigheid van God is in Christus beliggaam. Ons ontvang die geregtigheid deur hom te ontvang. Nie deur pynlike worsteling of moeisame arbeid nie, nie deur skenkinge of opofferinge kan geregtigheid verkry word nie. Maar dit word vrylik aan elke siel gegee wat daarna honger en dors. Geen menslike middel kan dit voorsien wat die siel se honger en dors sal bevredig nie. Maar Jesus sê, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. En wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Net soos ons voedsel nodig het om ons liggaamskrag op te bou, so het ons Christus, die brood van die hemel, nodig om ons geestelike lewe te onderhou en ons krag te gee om die werke van God te verrig. Net soos die liggaam gedurig gevoed moet word om lewe en lewenskrag te gee, so moet die siel gedurig in gemeenskap met Christus verkeer, aan hom onderwerp word en geheel en al van hom afhanklik wees. Soos die moe swerwer soek na die waterbron in die woestyn en sy brandende dors les as hy dit kry, so sal die Christen dors na die suiwer water van die lewe, waarvan Christus die fontein is. Ons het nie nodig om ons dors in vlakstroompies te probeer les nie, want die groot bron is net hier bo ons, van wie se oorvloedige waters ons vrylik kan drink, as ons net 'n bietjie hoër wil reik op die pad van die geloof. Die woorde van God is die heilfonteine van die lewe. As u na hierdie lewende fonteine soek, sal u deur die Heilige Gees in gemeenskap met Christus gebring word. U sal weet dat Christus u lei, dat 'n goddelike leraar aan u sy is.